Goeienaand almal. Kom ons by geloof. Ons liefdevolle Hemelse Vader, wat 'n voorreg is dit nie om vanaand by mekaar te wees. Vader, met die wete dat U die waarheid en U die lig op ons pad is. En Vader, met die wete dat hierdie studie wat ons vanaand gaan doen, werklik U karakter ook gaan ontbloot. Maar Vader, dat U 'n God van liefde is, en nie soos wat baie mense wil sit, 'n tiran, wat net wil pynig en net wil straf nie. Vader, daarom is dit baie belangrik dat U vanaand weer eens die seëning op ons wil uitstort. Ons 'n kring van engele rondom hierdie gebou sal trek, Vader. Dat U die tegnologie sal seën, die hande wat daarmee sal werk, Vader, en elke oor wat hierna sal luister, sal seën en ontvanklik maak vir die boodskap wat U vir ons instoor het vanaand. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Die titel van ons lesing vanaand is Stede van as. Nou as julle kan onthou wat ons vorige lesing was, basies die toestand van die dode. En vanaand gaan ons 'n bietjie meer kyk na wat gebeur met daardie dooies op die einde van die dag. Weet, is daar 'n ewig brandende hel op die oomblik? Is daar 'n hel wat heiliglik brand, waar mense tans gepynig word, soos wat baie gelowiges sê? Of is dit iets wat in die toekoms is? Is dit iets wat net 'n mite is? Kyk, hulle het weer eens in die stad ingegaan in Manhattan en dit hulle net 10 mense onderhoud mee gevoer, en 7 van daai 10 mense het geglo die hel is nie iets wat bestaan nie, dit is iets wat opgedink was om mense bang te maak, en op die einde van die dag gaan almal hemel toe. Dis 7 uit 10 van die mense met wie hulle onderhoude gevoer het. Nou, ek wil julle net so bietjie vat na iets wat baie verhouding het met wat ons gaan studeer vanaand, en dan gaan ek vir julle wys dat die Here het 'n oogappel. Hy het mense wat na in sy hart lê. Nou kyk, daar gaan 'n vervolging wees, daar gaan 'n verdrukking wees. Ja, was al vervolgings, daar was al verdrukkings gewees. Maar op Matteus 24 voorspel Jesus die vernietiging van Jerusalem 70 na Christus. Mount Vesuvius in Pompeii is 'n vulkaan wat uitgebars het in die jaar 79 na Christus. Dis 9 jaar na die vernietiging van Jerusalem. Nou, hoekom dit nou so interessant is dat die hele Pompeii was toegegooi gewees deur 'n meltende of smeltende as. En dit het die hele stad in as gevat. Nou wat maak dit indrukwekkend? 70 na Christus het die Romeinse Ryk Jerusalem beleer, en een van die Romeinse generaals het 'n fakkel ingegooi binne die tempel en het die tempel afgebrand, en al die goud het gesmelt en tussen die stene ingeval. En so het hulle, wat gierig was, al die stene afgebreek, en hulle het die tempel van God afgebreek. Nou toe ek hierdie geskiedenisverhaal lees, dit nou vir julle gaan sê, toe weet ek, baie keer is daar ou mense wat sê die Here slaap nie. Die hele leer, weermag van Romeine, van Rome, wat die Israel beleer en beset het en die stad verbrand het, is van die vernietiging van Jerusalem gestasioneer in Pompeii. 9 jaar later is so te sê daai hele weermag vernietig deur 'n vulkaniese uitbarsting. Nou, die vernietiging van die stad is iets wat hulle, toe die argeoloog dit opgrawe, plekke, dinge wat hulle gekry het, die mense het dit glad nie verwag nie. Hulle het ooralste waar hulle gegaan het, as hulle holtes gesien het, dat hulle vloeibare gips in die holte ingegooi het. En as dit gestol het, dan kap hulle dit ook. Dan sien hulle in die toestand waar die mense sit, baie van hulle is, nou soos wat julle sien, daai is 'n ware standbeeld van die, of 'n opgrawing van die stad Pompeii. Hulle het mense gekry waar hulle nog om etenstafels sit, waar hulle nog in partytjie formaat in huise gelê en slaap het,
in kerkies, hulle het plekke gekry, mense gekry wat in omhelsing was. Hulle het mense gekry wat in alledaagse aktiwiteite besig was, waar hulle die holtes gekry het. So die mense het dit 10 keer in die waarskuwings gesien, gehoor, maar nie verwag dit sal gebeur. Dit het baie van hulle onkant gevang. Nou, ons weet in die Bybel sê die Here vir ons sal nie onkant gevang word nie. Maar ons gaan nie weet wanneer hy gaan kom nie. En onthou, ek het van dag 1 af nie vir julle gesê wanneer dit sal wees nie. Maar ek gaan vanaand vir julle 'n baie duidelike bewys gee. Dis glad nie meer ver. Nou by die verhaal. Die verhaal van Lot en Abraham. Lot was Abraham se neef. En Lot en Abraham het saam geboer en dit op 'n stadium so goed gegaan met hulle, dat hulle so groot geword het, dat daar was striweling onder hulle werkers gewees, onder mekaar, en die plek waar hulle was nie meer groot genoeg vir hulle albei. En Abraham het die probleem gesien en hy het gesê, weet jy, kies jy watter deel jy wil hê en ek sal na die ander kant toe gaan. Ons is familie, daar moet vrede wees onder ons. Nou die Bybel sê altyd ag die ander een hoër as jouself. En Abraham het dit tipies gedoen. Hy het hom die eerste keuse gegee. En die Bybel sê vir ons in Genesis 13, Lot het sy tente tot by Sodom opgeslaan. Alle vertalings sê eintlik in die rigting van Sodom opgeslaan. Nou, dit was die mees vrugbaarste streek gewees. En daai teks sê nie, hy het in Sodom opgeslaan nie, alhoewel waar het hulle hom gaan haal? In Sodom. Dis die rigting wat jy in beweeg, is waar jy gaan opeindig op die einde van die dag. Nou, Sodom, soos wat die Bybel vir ons sê, was toenemend sleg. Nou mense, Sodom was toenemend sleg. En as ons gaan kyk na die verhaal van Noag, dan sê die Bybel dat die verbeelding van die mens was toenemend boos gewees. As ons kyk vandag, waar word ons verbeeldings uitgeleef anders as op ons TV-kassies? En as jy kyk na die mate van die TV-programme wat vandag op is, wat uit die mense se verbeelding opgekikker word, dan sê ek vir julle dat ons is terug in 'n era waar die mense verbeelding toenemend sleg is. Nou, ons almal ken die verhaal van die 2 engele, eintlik God wat neergedaal het na Abraham toe, en in werklikheid is daar iets wat ek wil hê julle moet sien. Maak van julle Bybels oop by Genesis 13. Ekskuus tog. Maak van julle Bybels oop by Genesis 18. Genesis 13 is waar hulle verdeel. In Genesis 18 vind ons dat Abraham optree as voorbidder vir Sodom by die Here. Maar iets wat baie interessant was, is die Here wat vir Moses sê, die Here wat vir Abraham sê, vers 21, ek wil neerdal en sien of hulle werklik gehandel het, soos die geroep oor hulle is, wat by my gekom het, en so nie, ek wil dit weet. Nou mense, is die Here nie alwetend nie? Hier gee hy 'n teksvers wat hy sê, hy wil gaan kyk of dit waar is wat hulle daarvan sê. Nou, verder gaan ek vir julle wys dat Sodom en Gomorra 'n voorbeeld gaan wees van wat met die goddeloses gaan gebeur. En die eerste voorbeeld wat ek vir julle wil uitlig, is dat God self betrokke gaan wees by die oordeel. Daai teksvers sê vir my, hy laat dit nie oor aan wat iemand anders vir hom vertel nie. Hy gaan om dit self te sien. En hy sal self oordeel. Nou, verder lees ons in die Bybel dat 2 engele toe nou Sodom toe gegaan het, en hulle het vir Lot gaan uithaal uit Sodom uit, en hulle wou vir Lot sê, hy moet sy gesin vat, en hy moet vlug. Ons lees dit, Genesis 19 vers 17, vlug vir jou lewe, moenie omkyk nie, vlug na die gebergte, dat jy nie omkom nie. En verder sê vir die Bybel,
dat Lot het gesê, maak julle klaar, gaan uit die plek uit, want die Here gaan die stad verwoes. Maar hy was in die oë van sy skoonseuns soos een wat gek skeer. Soos in die dae van Noag sal daar spotters wees. By Sodom en Gomorra was dit weer 'n bespotting. Soveel so, dat die mense van Sodom en Gomorra, die twee vreemdelinge by Noag, by Lot, wou bespotting van maak. Hulle wou hulle weg hê met hulle. Hulle het vir hom sy huis saamgedring en gevra, hy moet hulle uitstuur. Nou daarso het Lot vir hulle gesê, maar neem my dogters, los nie die twee vreemdelinge uit. En ons lees ook in die Bybel dat die twee engele het hulle met blindheid geslaan en hulle het Lot hulle aan die hand gevat en uit die stad uit beweeg. En ek het vir julle gesê, vir die seuns was dit soos iemand wat gek skeer. Maar toe Abraham uitkyk oor Sodom en Gomorra, sien hy dat die rook van die land optrek soos die rook van 'n smeltoond. Let mooi op daar. Want God het die stad vernietig. Terwyl Lot en sy gesin besig was om teen die berg op weg te beweeg, dit was op te beweeg. Toe het God die aarde vir Sodom en Gomorra vernietig met swaal en vuur. En ons weet weer eens, is natuurlik die vrou wat hierso agterom gekyk het en sy het in 'n soutpilaar verander. Hoekom sy omgekyk het, waarna sy verlang het, weet ons nie reg. En die Bybel gee nie vir ons daai insig nie. Die Bybel gee nie vir ons die insig nie. Maar ons weet ook dat die Bybel sê, as jy jou skouer aan die wiel gesit het in die ploegsit en omkyk, is jy my nie waardig. Hierso is hulle in redding, sy het 10 teruggekyk na wat sy agterlaat, wat sy verloor om haar lewe te kan kry. En wat help dat jy wen die hele wêreld, maar jy verloor jou ewige lewe? Sien, die verhale van die Bybel het baie sin in wat verder inkom. Nou as ons kan begin met die verhaal, watter twee stede is gegee as voorbeeld vir die vernietiging van die bose? 2 Petrus 2 vers 6 sê vir ons, en deur die stede van Sodom en Gomorra tot as te verbrand, hulle tot ondergang veroordeel het en as 'n voorbeeld gestel het vir die wat in die toekoms goddeloos sou wees. Nou let op wat hierso staan. Hierso staan in die toekoms. As voorbeeld in die toekoms. Nie vir voorbeeld vir nou en wat nou met die mense gebeur wat goddeloos is nie. In die toekoms. Hou dit in gedagte. Wanneer gaan hierdie bose vernietig word in die helse vuur? Nou 2 Petrus 2 vers 9 gaan hy aan en hy sê die Here weet om die onregverdiges te bewaar vir die dag van oordeel om gestraf te word. Nou as ons stil staan, ons het nou toestand van die dode aangeraak en ek moet vir julle sê, ons gaan nog dieper en ons gaan nog verder daarin gaan waar dit by die profesie inkom. Maar as jy regtig waar Bybel vat, wat hierdie teksvers vir ons sê, bewaar vir die dag van oordeel. Hy sê nie hulle word gestraf tot die dag van oordeel en dan weer gestraf nie. Hy sê hulle word bewaar. Nou as julle weer eens julle Bybels mooi kan oopmaak by Johannes 6. En hierso het ons soveel teksverse, net om terug te gaan na die aspek van bewaar word, en dat die mense nie iewers te nou is nie, dat hulle gehou word. In Johannes 6 vers 39 lees ons, en dit is die wil van my Vader wat my gestuur het, dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar dit opwek in die laaste dag. Die dag van oordeel, opwek in die laaste dag. Vers 40. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo die ewige lewe mag hê, en ek sal hom opwek in die laaste dag.
As ons gaan, Johannes 6 vers 44. Niemand kan na my toe kom, as die Vader wat my gestuur het, hom nie trek nie, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Johannes vers 54. Hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Kan daar twyfel wees oor wat die toestand is van die doodes? Dat hierdie 'n toekomstige gebeurtenis gaan wees. Nou 1 Korintiërs 15 vers 22. Want soos hulle almal in Adam sterwe, so sal hulle ook almal in Christus lewendig gemaak word. Maar let nou op, vers 23. Maar elkeen in sy eie orde, as eersteling Christus, daarna die wat aan Christus behoort by sy koms. As eersteling Christus, wat het gebeur by Christus se kruisiging? Grafte het oopgegaan. Saam met Christus se opwekking is daar nog mense opgewek. Romeine sê vir ons, Moses die dood het geregeer tot by Moses. Hoe kon die dood geregeer het tot by Moses? Want Moses is die eerste een waarvan ons weet wat opgewek is. Hy is die eerste een wat opgewek is uit die dode uit. Dis hoekom hy saam met Elia aan Jesus kon verskyn. Dis hoekom die dood kon regeer tot by Moses. Nou, daarna kom die einde, wanneer die koninkryk aan God die Vader oorgegee, as hy alle heerskappy en alle gesag en mag vernietig het. Daar kom 'n vernietiging. Johannes 12 vers 48 sê hy ook, die woord wat ek gespreek het, dit sal hom oordeel in die laaste dag. Wie eens gaan ek vir julle sê, wat het Martha vir Jesus gesê? Ek glo Lazarus sal opstaan in die laaste dag. Hulle het almal verstaan, daar is 'n wederkoms. Baie van ons grafstene sê, reserved until the judgment day for punishment. Eintlik wat gebeur met 'n persoon wat in die graf is. Hy word geberg. Weet, Markus 13 kry ons 'n gelykenis. En die Here praat van die saaier wat saad gesaai het en die koring wat opgekom het, en tussen die koring en het dorings en dissels opgekom. En sy dienaars het vir hom gevra, wat moet ek doen? Wat moet ons doen? Moet ons die dorings uittrek? Te sê hy, nee, gaan kyk vir my. In Matteus 13 lees ons van die gelykenis van die onkruid, vanaf vers 36, maar hy sê, die seun van die mens, vers 41, sal sy engele uitstuur, en hulle sal uit sy koninkryk bymekaar maak al die struikelblokke en die wat die ongeregtigheid doen, en sal hulle in die vuuroond gooi. Daar sal geween wees en 'n geknars van tande. En ek het 'n skoolonderwyser gehad wat altyd vir ons gesê, by ons toetse sal daar geween en 'n geknars van tande wees, en die wat nie tande het nie, sal valstande voorsien word. En dan sal die regverdiges skyn soos die son in die koninkryk van hulle Vader. Wie ore het om te hoor, laat hom hoor. En mense, wat word gebruik met hierdie onkruid wat bymekaar gemaak word? Word in die vuur verbrand. Word nie ewig in die brand gesteek, word in die vuur verbrand.
Vraag 3. As die bose wat dood is, nog nie in die helse vuur is nie, waar is hulle? Johannes 5 vers 28-29 sê, want daar kom 'n uur wanneer almal wat in die grafte is, sy stem sal hoor en sal uitgaan. Die wat kwaad gedoen het tot die opstanding van die veroordeling. Die kwaaddoeners gespaar word op die dag van die ondergang, dan word hy na die graf gebring en hulle sorg vir sy grafheuwel. Ons het ook nou die hand gesien die toestand van die dode, Job 21 vers 30 en 32. Wat wys die Bybel vir ons? As ek vir julle vooruit kan sê, en ons gaan dit in die Millenium studie ook doen, ons gaan ook hier aan raak. As ek vooruit vir julle gaan sê, by die wederkoms van Christus, sal die goddeloses hom nie kan aanskou nie. En wat het God vir Moses gesê? As jy my sien, sal jy sterwe. Wat dink julle gaan met die goddeloses gebeur as hulle hom sien kom? Hulle gaan sterwe. Die wat in geregtigheid is bekleed met Christus se genade, sal hom kan aanskou. Hulle gaan nie sterf nie, gaan hom saam tegemoet in die lig. Maar nie alleen nie, sê Paulus vir ons, want die wat in Christus gesterwe het, gaan eerste opstaan. Onthou, eerste opstaan. Die wat in Christus gesterwe het, staan eerste op. En ons gaan hom daar saam tegemoet in die lig, en ons gaan hemel toe, saam met hom, vir 1000 jaar. En in op die einde van die Openbaring lees ons, toe daai 1000 jaar voleindig is, toe kom die Here af, dan gaan die Here afkom, met die stad Jerusalem, al sy engele, al die heiliges, saam met hom, en ons kom terug aarde toe. Nou mense, vele gewys dat die doop word vergelyk met 'n slaap. Jy slaap, en jy word opgewek. As jy vanaand gaan slaap, of gisteraand toe jy gaan slaap het, toe jy vanoggend opgestaan het, wie van julle kan onthou hoe lank het jy geslaap? Jy weet nie hoe lank het jy geslaap. Meeste van die gevalle voel dit asof jy nou net aan die slaap geraak het, en nou moet jy opstaan. Ek het baie sulke gevalle, veral terwyl hulle nog in die skool is, of in die skool was, wat ek weet, jy het so moeilik gaan slaap, maar jy het so moeiliker gaan opstaan. Maar jy ken nie daai tydperk tussenin nie. Nou, ek het nou nie al vir julle gesê, gaan vir julle vertel, of wys hoe Satan al reeds besig is met sy misleiding gereed te maak vir daai deel, want in Openbaring lees ons, dat hy vir 'n laaste keer al die goddeloses op die aarde opsteek om hierdie stad aan te val. En dis by die aanval van hierdie stad, wat God hierdie stad vernietig, hierdie mense vernietig. As julle kyk op die TV vandag, op die voorgrond, is wesens van die buitenste ruimte. Ek het eendag gesit, en ek het so by myself gepyns, en ek het gewonder, en my broer het die vraag gevra, maar hoe gaan Satan, hoe gaan die mense dom genoeg wees, om daai stad aan te val? En toe sien ek, 'n film, se advertensie op die TV, Independence Day. En in hierdie advertensie, kom hierdie massiewe ruimteskip, groot, toegemaak deur wolke, na die aarde toe. Nou, vandag, net vandag, het ek het vroeër vanmiddag op die TV gekyk, dat 5 van die filmkanale het gehandel oor wesens van die buitenste ruimte. Van die National Geographic programme handel oor dat dit buitenste ruimte wesens was, of wesens van die buitenste ruimte was, wat die Egiptenare geleer het hoe om die piramides te bou. Satan is besig om op te stel, dat die mense verwag, dat daar iemand van die buitenste ruimte gaan kom, wat die aarde gaan vernietig. En as hulle met die wederkoms van Christus hom nie kon aanskou nie, en dit is een groot massiewe lig en een groot lawaai, en hulle is gestaan. Kyk, hulle is dood. Maar onthou, dood is slaap.
As Christus dan afkom met die nuwe Jerusalem, weet hulle nie hoe lank het hulle geslaap nie. So hulle word wakker. En wat sien hulle? Onthou wat het Farao vir Moses gesê? Wie is jou God, dat ek na hom moet luister? Ken die goddeloses vir God? Sal hulle hom erken as hy kom? Of sal hulle vas kan glo, saam met die res van die Amerikas en groot magte in die wêreld, dat hierdie is 'n buitenste ruimte wese wat afkom om hierdie aarde te vernietig, kom ons verdedig onsself. En die stuk wat ek gesien het op daardie film se advertensie is waar die persoon sê, we have the right to live. En wat sal die goddeloses glo? Hulle het mos die reg om te lewe. En so sal Satan die hele aarde weer kan mislei in 'n laaste kans om daai stad aan te val. En dit word onder ons neuse. Hoeveel van julle het dit al opgelet? Dit word onder ons neuse. Hoe dit ook al na 'n veeverhaal klink. Klink dit logies? Hy's klaar besig om plan te maak vir dit wat by die tweede of eintlik die derde wederkoms gaan gebeur. Hy's besig met daardie planne. As hy besig is met daardie planne, hoe ver is hy met die planne vir die tweede wederkoms, waar hy nou is? Want hy is al reeds besig om voorspraak te maak vandag. Ons het baie minder tyd oor, as wat ons self besef. Wat is die vergoeding of die straf vir sonde? Romeine 6 vers 23 sê vir ons, want die loon van die sonde is die dood. Maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Nou mense, as die loon van die sonde dood is, en ewige lewe is die loon vir geregtigheid, dan is om ewig te lewe terwyl jy dood is, mos nie moontlik nie, is eintlik 'n oksimoron. Om vir ewig gestraf of gebrand te word. Dit is waar Satan in die tuin gesê het, julle gaan gewis nie sterwe nie. En wat meeste van die mense vandag nog steeds glo. As hy nou maar nie sy hand uitsteek en ook van die boom van die lewe neem en eet en lewe in ewigheid nie. En daarso is die mens uit die tuin van Eden uit, sodat hy nie toegang het tot die boom van die lewe. En ons weet dat die boom van die lewe tans in die hemel is. En ons weer kans gaan hê om by hom uit te kom. Nou, daardie boom gee elke 12 maand 12 verskillende vrugte elke maand. Nie soos 'n vrugteboom vandag met een tipe vrug nie. So, ons kan nog nie bepaal waar dit was nie, maar ek dink dit gaan asemrowend wees om dit te kan beleef. Wat is die enigste twee keuses vir alle mense? Onthou, daar's net twee keuses, daar's net twee kragte, daar's net 'n reg en verkeerd. Daar's net 'n God, skepper van die heelal, en daar is net sy teenstander. Sy teenstander het baie gesigte, vorms en maniere, maar al daai teenstand is net teen een. Sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Hoeveel duideliker as dit kan die Bybel dit stel? Dat jy nie vir ewig gaan lewe as jy goddeloos is. As die loon van die sonde die ewige brandende vuur is, dan het Jesus nie die prys ten volle betaal. So maklik soos dit. En mense, hy het die volle prys betaal. Dis hoekom hy die mag het om vir ons die ewige lewe te gee. Wat gaan met die goddeloses gebeur in die helse vuur? Nou hierso is die Bybel net so duidelik. Psalm 37 vers 10 vers 20. En nog 'n klein rukkie en die goddelose sal daar nie meer wees nie. Maar die goddelose sal omkom
Hulle verdwyn soos rook. Wat het by Sodom en Gomorra opgestyg? Rook. Weggegaan. Want kyk, die dag kom, en dit brand soos 'n oond, dan sal al die vermeteldes en almal wat goddeloosheid bedrywe, 'n stoppel wees, en die dag wat kom, sal hulle aan die brand steek, en julle sal die goddelooses vertrap, want hulle sal so stof wees onder julle voetsole. So skaf, so stof. Hoekom moet dit gebeur? Waar gaan die helse vuur wees? En hulle het opgekom oor die breedte van die aarde, en die laar van die heiliges en die geliefde stad omsingel. Soos ek julle reeds gesê het, en vuur het van God uit die hemel neergedaal. Almal gaan by die punt kom om hierdie keuse te maak. Waar ons twee keuses het, soos ek julle gewys het. Word beide die liggaam en die siel in die vuur vernietig? Nou, dis ook 'n misleidende tipe vraag, maar word gevra, ons vra maar rondom die teksvers wat daar is, want ek het nou die hand vir julle gewys dat 'n liggaam met asem word 'n siel. Maar ten spyte daarvan is daar gelowe wat glo die siel leef vir ewig. Hierdie teksvers, Matteus 10 vers 28. Moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Sien, Jesus het geweet daar kom sulke misleidings. Maar vrees hom liewer wat die siel sowel as die liggaam kan verderwe in die hel. Verderwe, dit kan vernietig in die hel. So selfs daardie misleiding wat vandag loop, het geen Bybelgrond. Vir wie gaan die helse vuur aangesteek word? Gaan weg van my, julle vervloektes, in die ewige vuur wat die berei is vir die duiwel en sy engele. Onthou, dit is wie God eintlik sal vernietig. Want hy wil nie hê dat enige een verlore gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En Satan en sy engele gaan hy vernietig in die vuur, en as jy jou met die semels meng, word jy deur die varke opgeëet. En as jy jou vermeng het by hulle, word jy saam met hulle verbrand. 2 Petrus 3 vers 9. Die Here wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering kom. Onthou, daar was 'n oorlog in die hemel gewees, hulle is uitgewerk, hulle het hulle kans gehad, hulle is nou voorberei. Terloops, waar die Bybel sê, Jesus het afgegaan na die dode toe, beteken nie hy het in 'n doderyk ingegaan nie. Ons is die enigste heelal of wêreld in die heelal waar dood bestaan. Ons is die dood. Waar Jesus vir sy disippels sê, dat die dooies hulle eie dooies begrawe. Dood is hier. Dis die enigste plek waar dood bestaan. Dis die area waar die hel gaan wees. Dis wat die Bybel sê, waartoe Jesus gekom het, om ons te red van die dood. Hoe verwys die Bybel na God se vernietiging van die bose? Want die Here sal hom gereed maak om sy werk te doen. Vreemd is sy werk, ongehoord is sy daad. Dit klink vreemd dat hy sal doodmaak, 'n God van liefde. Maar soos ek vir julle sê, dis 'n vreemde daad, maar dis 'n daad van liefde. Beteken die Bybelfrase onuitblusselike vuur dat die vuur nooit sal ophou nie? Ek het vir julle gewys met die vuurhoutjie. Nou mense, sy kop is in sy hand en hy sal sy dorsvloer deur skoonmaak en sy koring in die skuur saambring, maar die kaf sal hy met onuitblusselike vuur verbrand. Maar as julle na my nie luister om die Sabbatdag te heilig nie, en om geen las te dra of deur die poorte van Jerusalem op die Sabbatdag in te gaan nie, waarsku die Here in Jeremia vir die Israeliete. En wat doen hulle?
Hulle luister nie vir hom nie. En Jerusalem word vernietig. Ons lees dit in, ek dink dit is eerste kronieke, ek sal julle nou sê, ek sal dit dalk net as 'n info sal kon sit. Maar waar die Israel vernietig is, en hulle hier Babilon toe verban word. Babilon hulle inmaak, en dit is waar Daniël hulle uiteindelik in Babilon uiteindig. Maar, wat sê die Here? Ek sal 'n vuur in sy poorte aansteek wat die paleise van Jerusalem sal verteer en nie uitgeblus sal word nie. Dit word nie uitgeblus nie. Jeremia 17. Ons lees verder in Kronieke dat dit gebeur. Maar brand dit nog steeds? Dieselfde het gebeur 70 na Christus. Jerusalem is verbrand, maar hy brand nie nog steeds nie. En as jou oog jou laat struikel, pluk dit uit. Dit is beter vir jou om met een oog die koninkryk van God in te gaan en om twee oë te hê en in die helse vuur gewerp te word, waar hulle wurm nie sterf en die vuur nie uitgeblus word nie. Onthou wat ek vir julle gesê? Dit is in die Gena vuur gewerp word. Waar die vuur nie uitgeblus word nie. Hy word gelos om te speel, want hy van die reuk weg. Daar's nie 'n brandweerman met 'n brandslang binne in die hel wat die vuur gaan blus nie. Die oomblik waar daai stad neergekom het en die goddeloses aan die brand gesteek word buite, gaan daar niemand wees wat dit kan blus nie. Dit gaan brand totdat dit klaar gebrand het. Beteken die frase onuitbluslike vuur nie oneindige vuur? Weereens, daar's 'n plaat wat jy vind by die suidekant van die Dooie See. Nou die Dooie See is die area waar Sodom en Gomorra was, die laagste punt wat op die aardse oppervlak. Nou daar's 'n hele paar eienskappe van die Dooie See. Hy ontvang net water. Hy laat nie water uitgaan nie, so die water word verdamp en die soutgehalte is te hoog vir enigiets om te leef. As die laagste punt is waar Sodom en Gomorra was, en rondom daardie area kan jy vandag nog swaalballe optel tussen as, wat jy net kan in die brand steek, kan brand het. Waarmee is Sodom en Gomorra vernietig? Vuur en swaal. Nogal interessant dat daar geen lewe verder daar kan wees nie. Maar Sodom en Gomorra is 'n voorbeeld vir ons. Brand hulle vandag nog steeds? Hulle is in die laagste punt, die Here het hulle toegemaak met water. So Sodom en Gomorra as 'n voorbeeld gestel is terwyl hulle die straf van die ewige vuur ondergaan. Judas 1 vers 7. Die straf van die ewige vuur. Wanneer Openbaring 20 vers 10 sê dat die bose tot in alle ewigheid gepynig sal word, beteken dit nie oneindige tyd nie? Voor ons daar lees, as ek sê, hy is weg, vir ewig, gaan hy weer terug toe. Hy is net weg. As hy die ewigheid in is weg. Jona het gesê, Jona was 3 dae en 3 nagte in die ingewande van die vis, maar hy het gesê, die grendels van die aarde het my vir altyd ingesluit. Is hy nog steeds in die vis? Ek dink nie as daai vis leef nog nie. Tot in alle ewigheid, en die rook van hulle pyniging gaan op tot in alle ewigheid. Openbaring 14 vers 11. Die rook van hulle pyniging gaan weg. Dit styg op, so Sodom en Gomorra, en is weg. Tot in ewigheid weg. Eksodus 21 vers 6. As 'n slaaf vir 6 jaar vir die Israeliet gewerk het, die 7de jaar moes hy hom vrylaat. As die slaaf die Israeliet van gehou het, dan het hy sy eie oor teen sy deur gaan vasbyt, en hy was vir ewig sy slaaf.
Daai ewig, sy slaaf, was vir die lewensduur van die slaaf. Dis die beskrywing wat die Bybel gebruik vir 'n tydperk tot aan die einde van jou era. Samuel se ma het hom tempel toe gevat om daar vir altyd te bly. Het Samuel vir altyd in die tempel gebly? Bly nie meer daar nie, want daai tempel het nie vir altyd staande gebly. Al die dae wat hy leef. 1 Samuel 1 vers 28. Dis vir altyd. Al die dae wat hy leef. Wat is die straf en die loon van die goddelose? Die dood. Tot in alle ewigheid is 'n Bybelse konsep wat beteken tot die einde van dae. Nie noodwendig tot in ewigheid, 'n oneindige lengte van tyd nie. Maar dit beteken vir ewig weg. Hoe weet ons dit? Nadat sonde en sondaars vernietig is, wat gaan Jesus met sy mense doen? Maar ons verwag volgens sy belofte nuwe hemel en 'n nuwe aarde, waarin geregtigheid woon. Onthou, ongeregtigheid is verbrand. Dis 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde wat oorgeskep word. Ons sal sien hoe Jesus spreek en bome daar sal wees. Ons gaan die skepping herbeleef. Maar die keer gaan ons saam wees. En God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verbygegaan. En as daar geen meer dood is nie, dan is daar nie 'n doderyk wat vir ewig aangaan nie, want die Bybel sê, daar is nie meer 'n dood. Nou as jy dit vir baie van ons mede-denominasies so probeer sê, dan sê hulle vir jou, maar dan kry die goddeloses nie straf nie. Want hulle is dan nou weg. Dis onregverdig, hulle word nie regtig gestraf nie. As jy nie by die punt kom, dat jy dit nie sien as 'n straf om verwyder te wees van God nie, dan het jy nog nie 'n punt bereik waar jy kan sê jy het hom lief nie. Hoe voel jou tyd as jy verwyder is van jou geliefde? Weet toe ek en Gerald uitgegaan het, was dit die moeilikste geweest. Dis hoekom ek vir 2 jaar elke naweek seker gemaak het, ek kan Saterdag uitkom. Soveel so dat ek het tot 1 naweek geloop het. En sonder om hom lief te hê, gaan jy nie hierdie punt bereik nie. Sal hierdie probleem ooit weer sy kop uitsteek? Goeie nuus is die Bybel sê, hy maak daar 'n einde aan. Die benoudheid sal nie 2 maal opkom nie. Ek glo vas, hy vee die trane af, want onthou, hy vee die trane af by die vernietiging van die goddelose. En mense, dan kan ons nie trane van blydskap nie hê. Ons gaan trane hê vir die mense wat buite daai stadsmuur is. Want dis die eerste keer dat ons gaan aanskou hoe hulle vernietig word. Ons gaan daai trane hê. Maar ek glo vas in die 1000 jaar, en ons gaan dit behandel, in die hemel gaan ons die geleentheid kry om te kan vra en te sien hoekom is so en so aan daai kant van die muur op die einde. En ons sal kan sien dat God se oordeel was regverdig. Die rede hoekom daai persoon daar is en ons hier is, gaan regverdig wees. En ons sal 1000 jaar hê om dit te kan sien. Wat 'n deurdringende vraag het Job gevra? Sou 'n sterweling regverdig wees voor God? Nou die engel sê, shall mortal man be more just than God? Ons sal daai geleentheid kan sien om te sien dat God die regverdigheid van regverdig is. Dat die hele vernietiging van die aarde
regverdig is. Mense, die belangrikste punt vir ons is om daai punt te bereik en daardie punt te bly, dat ons binne die stadspoort vind. Dit is my lekker. Want hy was sal 'n man, 'n mens, meer regverdig wees as God. Daarbo sê hy, sou 'n sterfling regverdig wees voor God. Daai een sê meer as God. Dis wat ek sê, dan ek sê die Afrikaanse vertaling is daar nie reg. Ja. Ek weet nie of julle weet, dit werk nou so uit, ek volg nie die hofsaak wat besig is so tans aangaan nie. Ja. Maar dit gebeur so dat ek deeltjies sien. En die deeltjies wat ek sien, het elke keer te maak met iets wat aanbied, of iets wat in die studie voorkom. En iets wat ingekom het nou in die week, is hulle het 'n tolk daar gehad, wat die Afrikaans in Engels vertaal. En weet julle hoeveel gaan verlore in daai vertaling? Laat die verdediging kort moet reghelp, dat die vertaling verkeerd was. Byvoorbeeld, in die deel wat ek gesien het, is waar die paramedici op die toneel aangekom het, was die oorledene reeds dood. En toe die tolk dit vertaal, toe sê hy, she was dead on arrival. Nou, dead on arrival beteken toe hulle daar aangekom het, toe gaan sy dood. Waar hy in Afrikaans gesê het, sy was reeds dood. Daar's 'n groot verskil uit verskillende vertalings so belangrik is. Want ons verloor baie waarheid in die vertaling. Dis ook hoekom ek verkies het om die ou vertaling of die Engelse vertaling hierso in te sit. Want dit is eintlik wat daai teksvers vir ons sê. Is dat God gaan wys hy is die regverdigste. 'n Mens is nie meer regverdig as God. Soos ek julle heel in die begin gesê het, by Abraham, by Sodom en Gomorra, het God gewys dat hy dit self gaan kom ondersoek. Hy sal self betrokke wees by die oordeel van jou en my. Hy gaan dit nie aan iemand anders oorlaat nie. Kom ons bid toe. Lieve Hemelse Vader, ons weet dat U oordeel gaan regverdig wees. Maar Vader, ons weet ook dat ons in 'n sondige wêreld leef en ons 'n natuur van sondigheid het. Vader, dat ons neig meer in die rigting van sonde en ons tente opslaan in die rigting van Sodom as in U rigting. Daarom wil ek U vra dat U nie sal ophou om daardie stemmetjie agter ons te laat praat, wat vir ons sê, hier's die weg, wandel daarin nie. Vader, dat U nie sal moed opgee om ons hande vas te hou, elke keer wat ons struikel, dat ons tog sal opstaan nie, dat ons nie soos 'n dwaase sal wees wat nie eens meer besef, hy val nie. Vader, dat elkeen van ons U hand nie sal los nie, en hierdie weg wat ons gevind het, nie vanaf sal weggaan nie. En Vader, dat ons vergifnis van ons sonde by U kan pleit, en dat ons sal aanhou om vergifnis te vra waar ons struikel, soveel so dat ons onsself kan vind binne die stadspoorte. Maar belangriker is dit, Vader, maak ons ontvanklik vir geleenthede, wanneer ons 'n broer of 'n suster saam met ons op die weg kan vat. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Kan ek net hier staan en vertel? Dit pas in by